Johan Leroux, een oud Springbok stud, beskuldig twee politiemannen daarvan dat hulle hom en sy geliefdes sowat een maand gelede by die McDonald's in Bruma, wou kaap. Sy voormalige verloofde het die voertuig, een Toyota Prado, bestuur. Haar 8-jarige en Leroux se 13-jarige seuns was in die kar. Toe ek en sy het voorgesit, ons het van die golfbaan afgekom, van die driving range afgekom hier aan. Toe kom een kar hier om met twee ouens uit, toe spring twee ouens uit met pistole. Een kleerling en een swart ou. En hy rig het op ons kar, en ons kar staan hier so. Toe skree Tern, weet, iets is verskrikkelijk vandag. Sy gooi toe hierdie kar in reverse. Sy swaai om hier omstamp het ding, en draai hem om, en hulle begin achter my aan te jaag. Ons jaag vandaag tot hier by Bedford, hier police station. Hulle stop achter ons, en spring allemaal uit met hulle pistole. Hulle kok het oor, spring uit, ek spring toe uit, en gelukkig is daar een polisie kaptein weer daar staan, Tern spring hierdie kant uit, die kleerling polisie maar hardloop toe by my, met sy pistool so. Weet, en ek sê toe vir die oukie toe, want ek kom aan die andere kant omgehardloop, ek sê toe, imagine ek het my pistool vanavond met my gehad, ek jou net hier doodgeskiet. Hy sê vir my, ek het jou ook doodgeskiet. Ek sê, maar Pel, jy kan so nie so dink, toe sê vir my, jy is een verdachte. Eerst het hulle gesê, het was onwettige dwelms, en daarna het hulle gesê, het is onwettige, ek was met ivory betrokken. Een renoster hoor, want ek het een saak opgemaak van polisman wat illegally een firearm op my gerig het en op Tern gerig het die aand. Geen plek het hulle self geidentify nie. Surely as het een ding is, ga jy maar skree polisie of jy gaan, en tot vandag toe ek moet sê, ek wat voertuig tak gewerk het, het baie groot stakeouts gehad. Ons het altyd die polis wens dat wacht op plekke, en as daar so iets is, het ons onmiddellik sirens uitgegooi, het ouwens weet, dis ding is, het ons op een plek in hardloop. Ons hardloop nie net in rugkans uit, want dan gaan jy lokke shootout uit. Wat ek sê vir jou, ek dink as ek daar onder nie gereverse het nie, het ons gehijack.